Deuteronomium 20. Wanneer jy uittrek om teen jou vyande te gaan veg en jy sien hulle perde en strydwaans en 'n leer groter as joune, moet jy nie bang wees nie. Die Here jou God wat jou uit Egipte laat optrek het, is by jou. Voordat jy 'n geveg begin, moet 'n priester kom om met die troepe te praat. Hy sal sê: "Luister na my, manskappe van Israel. Moenie bang wees as julle vandag uittrek om te gaan veg nie. Moenie bang of verskrik wees nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal vir julle teen julle vyande veg en hy sal aan julle die oorwinning gee." Dan sal die offisiere van die leer die troepe toespreek en sê: "Het iemand pas 'n nuwe huis gebou, maar nog nie ingetrek nie? Jy kan dalk omkom in die geveg en dan moet iemand anders in jou huis bly. Het iemand 'n wingerd geplant en nog nie van die vrugte daarvan geëet nie? In so 'n geval, gaan huis toe. Jy kan dalk omkom in die geveg en dan is daar iemand anders wat jou druiwe gaan eet. Het iemand pas verloof geraak? Gaan huis toe en gaan trou. Jy kan dalk in die geveg omkom en dan is daar iemand anders wat met jou verloofde trou." Dan sal die offisiere ook vra: "Is daar een van julle wat bang is? As dit so is, gaan dan huis toe voordat jy ook ander bang maak." Wanneer die offisiere klaar met die troepe gepraat het, sal hulle die name van die eenheidsbevelvoerders aankondig. As jy 'n stad nader om dit aan te val, maak eers 'n vredesaanbod. As hulle jou vredesvoorwaardes aanvaar en die poorte vir jou oopmaak, sal al die mense van die stad jou in dwangarbeid dien. As hulle weier om die vredesaanbod te aanvaar en hulle self vir 'n geveg regmaak, moet jy die stad aanval. As die Here jou God dit in jou hand gee, moet jy elke man in die stad doodmaak. Die vroue, kinders, diere en ander buit mag jy vir jouself hou. Die buit van jou vyande wat die Here jou God vir jou gee, mag jy geniet. Hierdie bepalings geld net vir die stede wat ver van jou af is en nie vir die stede van jou bure nie. Wat betref die stede van die nasies wat die Here jou God vir jou as erfenis gee, jy moet alles wat daarin lewe doodmaak. Jy moet die Hetiete, Amoriete, Kanaaniete, Ferisiete, Hewite en die Jebusiete heeltemal uitroei, soos wat die Here jou God jou beveel het. Dit sal verhoed dat hulle julle leer om al die afskuwelike gode te maak wat hulle vir hulle self as gode gemaak het en so teen die Here julle God sondig. Wanneer julle 'n stad vir 'n lang tyd beleer, moenie die bome afkap nie. Eet die vrugte daarvan, maar moenie die bome afkap nie. Die bome is mos nie die vyand wat jy moet aanval nie. Jy mag egter bome afkap wat jy weet nie vir kos gebruik kan word nie. Gebruik dit om daarvan toerusting te maak wat jy nodig het om die stad te beleer totdat dit in jou hande val. Deuteronomium 21. Wanneer iemand in 'n veld vermoor aangetref word in die land wat die Here jou God vir jou gee, en jy weet nie wie die moord gepleeg het nie, moet jou leiers en regters bepaal watter dorp is die naaste aan die liggaam. Die leiers van daardie dorp moet dan 'n jong koei vat wat nog nooit in 'n juk getrek het nie. Hulle moet die koei na 'n vallei vat waardeur daar 'n spruit loop en wat nog nooit geploeg of beplant is nie. Daar in die vallei moet hulle die koei se nek breek. Die Levitiese priesters moet ook daarheen gaan. Die Here jou God het hulle gekies om in sy teenwoordigheid diens te doen en om seën aan te kondig in die naam van die Here. Hulle moet oor alle verskille en strawwe besluit. Die leiers van die dorp naaste aan die lijk moet hulle hande was bo oor die jong koei wie se nek gebreek is. Dan moet hulle sê: "Ons hande het nie hierdie bloed vergiet nie en ons het ook nie gesien wie dit gedoen het nie. O Here, vergewe u volk Israel wat u verlos het. Moet tog nie u volk Israel aanspreeklik hou vir die moord op 'n onskuldige man nie." Dan sal hulle vry wees van skuld vir die persoon se dood. Deur hierdie instruksies na te kom en te doen wat reg is in die oë van die Here, sal jy die gemeenskap reinig van die skuld van moord.
Dit kan gebeur dat jy gaan oorlog maak teen jou vyande en die Here jou God gee hulle oor in jou hand en jy neem van hulle gevange. Jy kan moontlik tussen die gevangenes 'n baie mooi vrou sien en tot haar aangetrokke voel en met haar wil trou. As dit gebeur, mag jy haar na jou huis toe vat. Daar moet sy haar hare afskeer en haar vingernaels knip en nuwe klere aantrek. Daarna moet sy vir 'n volle maand in jou huis bly om oor haar pa en ma te treur. Daarna mag jy met haar trou en jy sal haar man wees en sy jou vrou. Maar as jy met haar trou en daarna besluit jy hou nie van haar nie, moet jy haar laat gaan. Jy mag haar nie verkoop of as 'n slaaf behandel nie, want jy het haar verneder. Dit kan gebeur dat 'n man 2 vroue het en hy is liewer vir die een as vir die ander, en beide vroue gee vir hom seuns. As die oudste seun van die vrou kom van wie hy minder hou, mag hy nie in sy testament bepaal dat die groter erfporsie aan die jonger seun gaan van die vrou wat hy liewer het nie. Hy moet die gebruikelike dubbele porsie vir die oudste seun gee. Dit is die een wat die krag van sy pa se manlikheid verteenwoordig en wat die regte van die eersgebore seun het, selfs al is hy die seun van die vrou wat die pa minder liefhet. Dit kan gebeur dat 'n man 'n koppige en rebelse seun het wat nie na sy pa of ma luister nie, selfs al tigtig hulle hom. In so 'n geval moet die pa en ma die seun na die leiers van die dorp by die stadspoort vat. Hulle moet dan verklaar: "Hierdie seun van ons is koppig en rebels en weier om ons te gehoorsaam. Hy is 'n niks werd dronkaard." Dan moet al die mans van die stad die seun met klippe doodgooi. Op hierdie manier sal jy die kwaad onder jou uitroei. Die hele Israel sal daarvan hoor en bang word. Wanneer iemand 'n misdaad gepleeg het waarvoor hy die dood verdien en hy word opgehang aan 'n boom, mag sy liggaam nie oornag aan die boom bly hang nie. Jy moet die liggaam nog dieselfde dag begrawe, want enigeen wat aan 'n boom hang, is 'n vervloekte van God. Moenie die land besoedel wat die Here jou God aan jou as erfenis gee nie. Deuteronomium 22. Moenie maak asof jy jou naaste se verdwaalde bees of skaap nie raak sien nie. Bring dit terug na sy eienaar. As dit nie aan iemand behoort wat naby jou is nie, of as jy nie weet wie die eienaar is nie, hou dit by jou totdat die eienaar daarna begin soek en gee dit dan aan hom terug. Doen dieselfde met jou naaste se donkie of klere of enigiets anders wat jou naaste verloor het. Moenie jou plig ontduik nie. As jy jou naaste se bees of donkie in die pad sien lê, moenie ander pad kyk nie. Gaan en help jou naaste om die dier op te jaag. 'n Vrou mag nie mansklere dra nie en 'n man mag nie vroueklere dra nie. Die Here verafskuw mense wat sulke dinge doen. As jy 'n voëlnes op die grond of in 'n boom teekom en daar is kleintjies of eiers in met 'n ma wat daarop sit, mag jy nie die ma saam met die kleintjies vir jou vat nie. Jy mag die kleintjies vat, maar laat die ma wegvlieg sodat dit goed kan gaan met jou en jy 'n lang lewe mag geniet. As jy 'n nuwe huis bou, moet daar 'n veiligheidsreëling om die rand van die platdak wees sodat iemand nie van die dak afval en jy jou huishouding skuldig maak aan bloedvergieting nie. Moenie ander saad tussen die rye van jou wingerd plant nie. As jy dit doen, mag jy nie die druiwe van die wingerd of die opbrengs van daardie saad gebruik nie. Moenie ploeg met 'n bees en 'n donkie wat jy saam ingespan het nie. Moenie klere dra wat gemaak is van wol wat saam met linne gewewe is nie. Jy moet tossels aanwerk op die vierhoeke van die mantels wat jy dra. Dit kan gebeur dat 'n man met 'n vrou trou en nadat hy by haar geslaap het, besluit dat hy nie meer van haar hou nie en haar valslik beskuldig dat sy haar wangedra het. Hy kan sê: "Ek het ontdek dat sy nie 'n maagd was toe ek met haar getrou het nie." As die man dit doen, moet die vrou se pa en ma die bewys van haar maagdelikheid na die leiers van die dorp bring. Haar pa moet vir hulle sê: "Ek het my dogter aan hierdie man as sy vrou gegee en nou het hy teen haar gedraai. Hy beskuldig
haar van skandelike gedrag deur te sê dat sy nie 'n maagd was toe hy met haar getrou het nie. Maar hier is die bewys van my dogter se maagdelikheid. Dan moet hulle die beddegoed voor die regters uitsprei. Dan moet die regters die man straf. Hulle moet hom ook met 100 stukke silwer beboet omdat hy 'n maagd van Israel valslik beskuldig het. Die betaling moet aan die vrou se pa gemaak word. Die vrou sal dan die vrou van die man bly en hy mag nooit van haar skei nie. Maar indien die man se beskuldiging waar is en die vrou se maagdelikheid nie bewys kan word nie, moet die regters die vrou na die deur van haar pa se huis bring en die mans van die dorp moet haar daar met klippe doodgooi. Sy het 'n skandelike daad in Israel gepleeg deur losbandig te leef terwyl sy nog by haar ouers gewoon het. So moet julle hierdie soort kwaad onder julle uitroei. As 'n man in die bed betrap word met 'n ander man se vrou, moet albei doodgemaak word. Op die manier sal die kwaad in Israel uitgeroei word. As 'n man 'n jong meisie, 'n maagd wat verloof is, in die stad raakloop en hy het seksuele gemeenskap met haar, moet julle albei van hulle na die poorte van die dorp neem en hulle daar met klippe doodgooi. Die vrou is skuldig omdat sy nie om hulp geskree het nie. Die man moet sterf omdat hy 'n ander man se vrou onteer het. So moet julle hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. Maar as die man die verloofde meisie buite in die veld raakloop en haar daar verkrag, moet net die man doodgemaak word. Daar moet niks met die meisie gedoen word nie, want sy het nie 'n misdaad gepleeg wat die dood verdien nie. Hierdie saak is vergelykbaar met 'n slagoffer wat aangeval en vermoor word. Omdat die man haar buite in die veld verkrag het, moet dit aanvaar word dat sy om hulp geroep het, maar dat daar niemand was om haar te red nie. As 'n man betrap word dat hy 'n jong meisie wat nie verloof is nie gegryp het, moet hy haar pa 50 stukke silwer betaal. Hy is ook verplig om met die meisie te trou omdat hy haar oneer het. Hy mag ook nooit van haar skei nie. 'n Man mag nie seksuele gemeenskap met 'n vrou van sy pa hê nie, want dit sal sy pa onteer.